Geveg, ja. Bek, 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 geveg. Ah. Okay, right. Vandag battle ek 'n vet gat met net so 'n klein lat. Op die oomblik is hy stokstyf. Maar almal dink hy is pap. Die doos is 'n ou baba. En hy is fucking kak. Hy sê 10 jaar terug met Depot hier gewen. Ek wonder met wat se luck. Ek gedink jy was my bra. Maar jy was nog nooit 'n bra. Jy was heeltyd 'n paar tities. So ben jy nodig regtig 'n bra. Kyk hier. Hy lieg vir almal om te sê, "Ooh, my kinders is groot." Maar hoe poes kan jy wil mens maak, maar jou ouma is dood? Huh? Jou kind het klaar vir my gesê dat jy lief om te stoot. Dit was nog nooit binne nie. Dit was nog altyd broekskoot. Bek geveg! Bek geveg! Jy battle teen jou daddy. Jy is regtig dom. Kyk hoe groot is my kinders. Dan wil ek lankal in die rap game inkom. Jy battle teen jou daddy. Kyk nou wat jy veroorsaak. Ek het nog eens begin met jou nie. Dis maar nog 'n voorsmaak. Imagine wat gaan ek maak as ek hom ongerook raak. Vandag is mos 'n funeral en ek is aan hy moordsaak. Kykie, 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 ek het nie geplan nie. Van hy is nie 'n plan nie. Haar regte naam is Ashley. So sy is nie 'n man nie. Ek sit in die lady. Right, ek sit in die lady. Ek is die rap game se lani. Ek gaan haal sommer my lady. Van die poes kan nie verstaan nie. En gaan hom nou los met die laaste ene. Met groot respek sal ek jou disrespek. Net soos Keister Blik, vir jou hoef ek skaars te rap. Ek sê net mek, moet gou react. Voetsek. Bless it. Bekkeveg. 1, 2. As ek sê bekkeveg, dan sê julle down. Bekkeveg. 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 Nee, maar ek hoor nie lekker nie. Bekkeveg. Nou as ek nou sê bekkeveg, dan sê julle up. Bekkeveg. Bekkeveg. Nee, so sê. Okay. Laat ek jou 'n storie vertel van 10 jaar terug. Hoe ek die baba wat nou hier voor my staan, dra op my rug. Oh. Die rap game het jy ingeflop, 10.000 floppe. Toe jy staan, toe speel ek al sokker en Keister Black hulle altyd. Mike. 1, 2. Okay, sorry ja. Sorry ja, Depa of Depma. Okay. Nee, ek gaan nie alleen weer sê nie, ek is 'n freestyle king man. Ek gaan nie weer sê nie. Ek gaan weer sê. Jare terug, toe staan ek in battle in sy gesig. Toe sy vir my vra, wie se vinger is eintlik regtig in die lug? Dis waar ek gestaan het en voor my het hy gebuk. Ja, Depa G, julle ware koning, sy regte naam is Devon G. Okay. Hier gee ek jou 'n klein lyric. Is hier wat ek saam sing. Soos julle sê bekkeveg, sê ek up, up, up. Sê bekkeveg, sê bekkeveg. Hy is down. Okay. Depa, hier kom ek vandag met 'n volle freestyle. Jy het gesê jy gaan my begrawe. Oh, you have been a mile. You've been running this and you've been practicing day by day. Net soos nou die dag toe jy gaan practice het in die bra, Gabriel. Okay. Julle vang. Jare terug, het ek gestaan en hy het gekniel. Voor my het hy gebuig en sê, wie is die beste serig of nie, Depa G? Depa G. Hy het geflop. Hier is het waar hy kom flop, waar ek kom stop en vir jou kom wys soos ek jou in 'n fucking mooi vrou rok. Die selle rok wat jy dra van jou vrou. Oh, let's go. Depa G, die generaal staan bo en jy bly onder nou. 10 jaar van jy om 'n album te drop. Elke jaar drop jy 'n song en ek drop 'n song elke dag. Dis hoe ek lag vir die geveg wat jy wil aanvat saam met die generaal. Sy moet staan en jy moet buig en ek moet staan. Dis hoe almal gaan maak in die rap game as hulle vir my kom bepaal. Die is waar ek nou kom vat in die rap game, kom dra die rap game met ek kom my skouers gevat toe jy gevaar het. Waar is die generaal? Die generaal was altyd daar since day one. Ek is 'n freestyle king. Bring this ring. Let me bring this thing. Was the day when I was rapping, you were the one trying to sing. Okay. Ek kom nou hier so op die street. Ek staan sterk in sy gevreet en ek wil vir hulle wys vir wie ek vandag hier gedefeat. Dat is dan. Dat is dan. Oké. Gaan hom los met die laaste ene, gou. 'n Klein ene, kort en kragtig. Weet julle wat gaan gebeur as Ouma Sari nou moet buk? Weet julle, sorry gou. Weet wat gaan gebeur as Ouma Sari nou moet buk? Haar fucking broek gaan skeer, haar potte is te dik. Maar laat ek jou vertel, daar is iets baie spesiaal. My rol as jy loop, nou is jy my rolmodel. Dankie. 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 En dis nou die einde dit. Na die gaan hy nie weer kan praat nie. Hier het ek begin en gedoubt. Hier het ek begin en gedoubt en gesê miskien gaan Depa my wen. Maar hier is wat ek julle gewys, soos die top dogs het ek altyd nog sinds day one geabsteer. Ja, elke rapper moet dit weet en ek gaan dit spreek soos 'n predikant wat agter die spreekstoel staan. Jy weet Depa G, jy weet wie is die beste as 'n comedy rap game, man. Jy weet wie is die ene wat altyd gedrop het en gesê het wie is die beste en wie is die hoogste dan. As ek trap op die Facebook, dan is jy die ene wat vra, hoekom wil hulle nie 'n bietjie van Depa G applausie, man? Huh? Die next bow wat ek nou gaan sê is actually nie vir jou nie, dis vir Basie Rhymes. Ek het gesê ek gaan hom uitroep uit die rap by, want ek wil hulle altyd aanvat vir fun times. Hulle altyd wil ek wys en ek hulle same time wys wie is die ene wat hierso gaan reis. Die generaal, die laaste ene wat die nommers op die tronk en op die aarde bepaal. Wie is die ene wat ek gaan wys en ek hulle wys wie wen vir die wenpaal. Ek bring dit uit. Ek bring dit uit 'cause both of you know that this is a mistake. Vir julle auto gaan ek vat en by mekaar sit en check hoe julle mekaar voor my gaan ry. Hierso moet jy gryp en hierso moet jy staan. Die laaste wet in die boek is die generaal, die bestes, man. Dankie. Die is bek geveg, dit is 'n Call of Duty, staan op. Die soldaten wat kom beter lig die naam op. Bek geveg, is die pen vir ons weapon. Elke battle wat ons step en kom en doen ons met 'n passion. Die is bek geveg.